Ek wil julle vertel van die genade wat die Here aan my openbaar het. Ek was 20 jaar, 'n kind van die Here en baie name gelewe, maar ek het weggedwaal. En in 2008 met loftes vir Jesus het hy 'n pad met my begin stap, wat in Julie 2000 geëindig het in 'n Damascus ervaring oor 4 dae. Ek het die Sondag begin om na video's, geestelike video's te kyk waar die Here met my gepraat het. Ek het 2 dae geworstel met God, wat ek gevoel het God wil my nie hoor nie, wil my nie antwoord nie. En die maandag nag, het Sondag morgen met my begin, en maandag nag 1 uur het ek die derde maal stikkend voor die Here geval, voor sy troon, en het in 'n visioen het die Heilige Gees my gevat, waar ek kan getuig, hoe lyk dit om God se troon. En die Vader het my op sy skoot getel nadat ek ons smeekend gevra het en vir hom geskree het. Sien my nood, sien my pyn, ek het my bors voor God oopgeruk en gesê, ontbloot al my sonde, al my eie ek, my eie skanse. En die Vader het my op sy skoot getel en ek het hom gevra, asseblief stop nou die kastyding, maak my vry. En hy het my op sy skoot getel en ek het hom gevra, salf my asseblief as 'n teken van die vergifnis. En hy het sy hand op my hoof gesit en daar het 'n kalmte en rus oor my gespoel, waar ek vir 2 dae, dag en nag gehuil en gesmeek het. En die Heilige Gees het my meegevoer en die Vader het my om my arm, om my lyf gevat en het my na 'n rus, na 'n rotsbank toe gevat met 'n groot oop vlakte en hy het vir my gesê, Wilhelm, sit hier, ek sal teruggaan en die skerwe van jou lewe regmaak. Ek het so rukkie gestit en ek het omgedraai en teruggestap. En die Vader het weer aan my verskyn en gesê, sit hierso. En dit het die derde maal gebeur. En toe die Heilige Gees vir my gesê, kyk, daar is al die engele wat die Vader gesê het, wat jou sal beskerm, niks sal nie. Die volgende aand het ek weer gebid aan die Vader gedank daarvoor en gesê, soos die verlore seun moet aan my ook 'n nuwe kleed gee en vir my 'n nuwe skoene gee om te getuig vir hom oor die genade wat hy aan my betoon het. En die Heilige Gees het vir my geonderrig vir 3 ure lank oor wat dit vir my in my lewe sal beteken of moet beteken. En ek kan net die Here loof, soos hy in Hosea 6 sê, hy het ons verwond, hy het ons stikkend geskeer, maar hy sal ons wonde genees. Op die tweede dag sal hy ons vergewe, en op die derde dag sal hy ons oprig om in sy genade te lewe. Hy sal so stortreens na ons toe kom. Ek dank die Here vir Julie 2010. Ek glo dat al die eer aan God behoort. Niks kon ek self doen nie. Amen.